You know the way this amen is so low. Jy weet, die amen is so laag. I am convinced Ek is verseker that most of us here dat meeste van ons hier are Kaizer Chiefs fans. Ek tolk nie alles nie. Halleluja. The Bible says, "Forget the former things." En die ene wat sê, vergeet die vorige dinge. The game was yesterday. Gister was gister. We count it as a former thing. So ons vat dit as iets wat verby Can is. we forget about it and just give God the glory? Halleluja. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Halleluja. Let me greet the pastor Ek groet ons pastoor and his spouse. En sy gade. Greetings to the church council, Groet aan die kerkraad, all the mothers and the fathers, al die moeders en die vaders, the mothers, the youth, and the Sunday school. Die Hallelujah. jeug en die Sondagskool. Amen. Hallelujah. Amen. Church of God, I am greeting you in the name of Jesus Christ. Kerk van die Here, ek groet u in die naam van Jesus Christus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mama Mputi, Mama Mputi, I also came to church thinking I just want to sit there and be fed. En ek het ook gedink ek kom kerk toe en ek kom ontvang net. But like Pastor said, God works in his ways. Soos wat pastoor sê, God werk op sy eie manier. Hallelujah. Praise be to the This Lord. Morning I was like, No, I'm not going to church today." En vanmôre was ek, nee, ek sal nie vanmôre kerk toe gaan nie. And when I decided, I'm like, "Let me just go sit down and be fed." En toe ek nou dink ek kom, toe dink ek kom en ek kom sit net sodat ek kan kom ontvang. But we are here, hallelujah. Maar ons is hier. All right, without any further waste of time, Sonder dat ons tyd uitlaat, let us open our Bibles in the book of John, kom ons maak ons boeke oop, ons Bybels in die boeke van Johannes, chapter 6, Johannes 6. Verse 53. Johannes hoofstuk 6 vers die 53. John chapter 6, Johannes 6 verse 53. Versie 53. So Jesus said again, "I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you cannot have eternal life within you. But anyone who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise that person at the last day. For my flesh is true food and my blood is true drink." Mamputa, I was not going to read the following verse, but because you read Psalms 91, I am going to read it. "Anyone who eats my flesh and drinks my blood remains in me and I in him." That is Psalms 91, verse 1. Praise the Lord, dit lees as volg. Ek het iemand wat 'n Afrikaans. Glory. Maar Jesus sê vir hulle: "Dit verseker ek julle, as julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom." Hallelujah. Amen. Father God, we bless you for your word. Thank you that the word is sharper than two double-edged sword. In the name of Jesus, amen. Hallelujah. Praise the Lord. I'm not gonna say much Ek sal nie baie sê nie, except to say what Jesus said. Net om te sê wat Jesus gesê This het. is eternal life. Die is die ewige lewe. When you eat of this, Wanneer jy van die eet, you are eating eternal life. Dan eet jy die ewige lewe. Whatever that is dead, Wat ook al dood is, it comes to life dit kom word weer heel when en we lewendig. eat the blood of Wanneer Jesus. jy eet uit die bloed van Jesus When we drink the blood of en wanneer Jesus. ons drink aan die bloed van Jesus. Hallelujah. Praise be to the Lord. He says in his word, Hy sê in sy woord, whoever eats my flesh wie ook al my vlees eet and drink my blood en drink aan my bloed, has eternal life. Die een het die ewige And I lewe. will raise that person at the last En day. ek sal daardie persoon opwek op die laaste If dag. you die eating the flesh of Jesus, As jy dood en jy die vlees van Jesus if you geëet, die drinking the blood of Jesus, as jy dood en jy die bloed van Jesus gedrink, he will raise you at the last day. hy sal jou opwek op die laaste dag. Because you've been eating Want jy het geëet, the eternal life. jy het die ewige lewe geëet. Hallelujah. Praise be to the Lord. Hallelujah. Glory. Amen. Hallelujah. When we eat the blood of the flesh of Jesus Wanneer ons eet aan die vlees van and drink Jesus his blood, en ons drink van sy bloed, we remain in him dan bly ons in hom and him in us. en hy bly in ons. Hallelujah. Praise be to the The word Lord. of God says Nou die- God has come. Nou die woord van God sê dat God has come God het gekom to give life om lewe te kom and gee to give it in abundance. en dit gee in oorvloed. This is the life. So die is die lewe. Don't rob yourself of eternal life. Moet jou nie rob van ewige lewe nie. Don't eat it like you're eating ice cream. Moet dit nie eet asof jy ijskrim eet nie. Understand this is eternal life. Verstaan dat dit is die ewige lewe. Understand that this is the blood of Jesus. En verstaan dat dit is die bloed van And with Jesus. the blood of Jesus En dit is die bloed van Jesus. comes protection, Daar kom ook beskerming comes life en daar kom lewe in every aspect of our life. in elke plek van ons If your lewens. prayer life is dead, As jou gebedsplek come dood is, and awaken it. kom en kom maak dit Come wakker. and give it life. Kom en kom gee dit If you lewe. are sick, As jy siek is, come and get your healing. kom en kom kry genesing. Hallelujah. Praise be to the Lord. Glory. Thank you, Lord. Father, we bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. There is power Daar is krag. in the blood of Jesus. Daar is krag in die bloed van You Jesus. are feeling weak. As jy swak voel You are fighting battles. en jy veg gevegte, Come and get your kom power. en kom kry jou Come krag. and get life. Kom en kom kry jou krag. And the devil will remain En defeated. die duiwel sal altyd bly en hy is oorwin. Hallelujah. Praise the Lord. You know, Sister Lerato said Her sister Lerato sê his father's death found her strong. en sy sê dat haar pa se dood kom kry haar sterk. Let death Laat die dood, find eternal life in you. laat hy die ewige lewe in jou kom This vind. is the eternal life. Die is die ewige The lewe. body of Jesus Christ Die liggaam van Jesus Christus. was beaten for us. Hy was geslaan gelouter vir Any ons. beating that comes in our En life, elke slaan wat op ons it kom, finds the scars of Jesus jy Christ. sal die merke van Jesus He kry. was scarred on our behalf. O, en hy was gemerk op ons vir ons. The scars that we have, En die skaars wat ons vandag dra, we are strong because Jesus was scarred for ons us. is sterk vandag want die Here was vir ons He geslaan. was scarred to give us life. Hy was geslaan sodat ons lewe So I kan just want kry. us to understand that So ek wil net hê ons moet when we verstaan, participate in Holy Communion, as jy deelneem aan die heilige nagmaal, we are eating life. ons eet die lewe. Hallelujah. Praise the Lord. And life not just breathing, En nie net lewe om asem te haal but nie, life, maar lewe, eternal life, die ewige lewe, blessings, seëninge, healing, genesing prosperity, en vooruitgang. whatever life is, according to the word of Ook God. al die lewe is as die woord van die Here He sê. died so that we can live. Hy Hy het gedood sodat ons kan lewe. Hallelujah. Praise the Lord. Let us give God a hand of Laat praise. ons die Here die eer gee. Dankie, liewe Jesus. Amen. Praise the Lord. I would like to ask Dubs, Ek sal vir Dabs vra my pastor, en my pastoor, Brother Howie, Broer Howie, Brother Andile, Brother Andile to please come and help me. En te kom om my te kom help met die nagmaal. Mr. Andile, please pass the mic to Mr. Motami. Gee die mic vir meneer Motami Please sing the blood of Jesus. En dan